I hope when you take that jump, you don't fear the fall. I hope when the water rises, you build a wall. Hallo julle, ek hoop het gaan baie goed by julle en dat julle sover 'n lekker week gehad het. Ek wil vandag net 'n bietjie met julle recap oor die laaste paar weke wat ons nou gehad het, oor die paar waaroor ons gechat het. Die eerste ding wat vir aangestuur het, ons 'n bietjie gechat oor waar jy dankbaar is, soos wat wil jy vir Here vir dankie sê vir wat hy in jou lewe doen en waar jy hom beleef en sommer net oor die algemeen om dankbaar te lewe vir wat God doen, want ek bedoel hy is die een wat tog voorsien en vir ons versorg. Dit het 'n bietjie met julle gechat daarna toe ek my bike gery het oor safety gear en die hele idee daarvan dat ons God se safety gear moet aan hê, dat ons moet binne in dit leef, want dit is die goed wat die lewe vir ons makliker maak op die einde van die dag. Dit is die goed wat dit vir ons maak dat ons challenges kan weerstaan en voluit as God se kinders kan lewe. Daarna het ons vinnig gechat oor om 'n bietjie die skepping skoon te maak uit Jakobus uit, want ons gesels het oor om as ons die skepping skoon maak en ons versorg die aarde, dan is ons ook besig om God te dien. Want dit is deel van sy roeping wat hy vir ons gegee het aan die begin, wat hy gesê het ons moet die aarde bewerk en ons moet daarvan af lewe. Ons het laat dit gesels oor 'n muntstuk wat gekry is, daai vrou wat die muntstuk verloor het, wat iets beskiklik kosbaar wat sy weer gevind het. En uiteindelik wanneer die hele idee van God is celebrate ons, net wat daai vrou gecelebrate het, wanneer ons hom weer kies en wanneer ons weer na hom toe draai en weg van sonde af lewe basis. Ons het ook bietjie gesels verlede week oor hoe mens liefde deel met die mense wat naaste aan jou is, om actually met die moeite te doen om vir jou vriende, vir jou ouers, vir jou boetie-sussie te sê net jy is lief vir hulle en jy is lief vir hulle omdat God ook vir hulle lief is, nie vir een of ander vreemde rede of een of ander vereiste wat hulle moet hê. Jy is dit lief vir hulle. En eintlik het hierdie week wil ek vir julle vra, gaan recap 'n bietjie oor die goed by jouself. Gaan dink 'n bietjie oor wat het jy geleer die laaste paar weke oor die goed wat ons oor gechat het. En deel dit ook dalk met die mense wat al in die huis saam met jou is of jy hulle by die skool gesels 'n bietjie met hulle oor wat jy beleef het. En dan ook die ander ding, die laaste ding, volgende week gaan ons die Sabbatsweek weer ingaan in hierdie siklus waarmee ons besig is. So ons is vir 6 weke lank nou besig met Thessalonisense gewees. En volgende week gaan ons bietjie 'n break vat en ons gaan in die Sabbatsweek ingaan wat ons bietjie net gaan stop, wat ons bietjie gaan probeer om eenvoudiger te lewe, wat ons bietjie kan probeer om te lag, om die lewe te geniet. En dan ook om sommer net bietjie te aktiveer weer wat God wil hê ons moet doen. So vir volgende week gaan ek nie vir julle weer stuur nie, ek gaan nie vir julle ding uitwerk nie, maar ek wil julle eintlik net challenge. Chat bietjie met jou ouers volgende week of hierdie naweek, vandag wanneer jy gekry het. Gesels met hulle oor die Sabbatsweek konsep en waar dit gaan en wat dit beteken om te stop, wat dit beteken om te rus en wat dit beteken om weer bietjie te recharge in God. En dis wat ek julle mee wil ons hierdie week. Ek wil verder, dit gaan goed met julle. Ons sien mekaar een van die dae, ons werk hier so na die skoolvakansie om weer by mekaar te kom, maar ons gaan alles weer laat weet binnekort en dan kan ons weer 'n bietjie saam kuier, saam gesels en lewende lywe by mekaar wees en dit gaan baie lekker wees. Mooi dag vir julle almal en geniet die naweek, wees veilig, maar geniet braai dag en gaan groot. Okay, ons gesels weer, bye.